Hierdie laaste week voor Goeie Vrydag en Paassondag staan deur die eeue in die Christendom bekend as Heilige Week. Die week begin met Palmsondag, met die hoogtepunt toe Jesus met die donkie Jerusalem binnery en dieselfde skare wat 'n paar dae later sou skreeu vir sy kruisiging, hom hier begroet met hosannas en prys die seun van Dawid. In die kerklike tradisie word dan net verwys na Heilige Maandag en Heilige Dinsdag en dan volg Stil Woensdag of Spioen Woensdag. Daarna, wat al vir eeue bekend staan in Engels as Maundy Thursday, oftewel Wit Donderdag. Die woord Maundy is afgelei van die Latynse woord vir mandaat of opdrag, en dit verwys spesifiek na Jesus se opdrag in Johannes 15 vers 17. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. In hierdie week kan jy gaan lees byvoorbeeld vanaf Matteus 21, Markus 12 of Lukas 19 en Johannes begin by hoofstuk 12 daaroor skryf. In hierdie week doen jouself 'n guns en maak tyd, ekstra tyd om te lees oor byvoorbeeld hoe Jesus huil oor Jerusalem se gebrek aan geloof, hoe hy die tempel reinig en die handelaars daar uitjaag. Lees hoe Jesus sy disippels en ons leer oor die krag van geloof, oor die koninkryk van God en ook gelykenisse soos die van die twee seuns, die boere en die wingerd, die bruilof en verskeie ander. Jesus beantwoord die vraag oor die grootste gebod, alhoewel Lukas hierdie saak baie vroeër plaas in sy evangelie, in hoofstuk 10 reeds daar saam met die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Spioen Woensdag gaan onder andere oor Judas en die Sanhedrin se plan om van Jesus ontslae te raak. Maar daar is ook die geleentheid in Betanië waar die vrou Jesus met die duur nardusolie gesalf het. Doen gerus moeite en loop hierdie heilige week saam met Jesus. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons so baie kan leer uit u wese, uit u lewe, uit u bediening, uit alles wat u gedoen het en veral ook in hierdie laaste week voor Goeie Vrydag en Paasondag. Help my dat hierdie week nie sommer net by my sal verbygaan nie, maar dat ek elke dag, elke tree saam met u stap in hierdie heilige week. Ek bid dit in u naam alleen. Amen.